Hi guys, thank you so much for celebrating today with us. We appreciate and we love you guys, and we hope you have a lovely time further. This is the audio guest book for our wedding, and it's been awesome so far. We love it. Thank you for all the wishes. Hi Chandra en Eloine, alles wat mooi is vir julle, ne? En dit wat julle vanmiddag gehoor het, dra dit niet uit. Julle sal altyd in ons gebedes wees vir die pad vorentoe en ons is baie lief vir julle. Het 'n lekker wedding aand en geniet julle leeftyd saam, né? Bye bye. It's Alice en Nico. Ja, hier is Nico. Ek wil net vir julle sê, onthou net, ek het julle nommer asseblief. So jy hoef nie te worry nie, we'll stay in contact. Enjoy your life. Hello, congratulations, everything of the best for you and Erowayne, and give us many grandkids. Bye. Congratulations, Erowayne and Shani. I hope you guys nothing but the best. Erowayne, you treat Shani so well. I haven't seen Shani smile so bright as ever. Hello, Shani and Edwin. I want to say I'm super proud of you two and all the best in your marriage, and congratulations. Okay, I get it, and yeah, I get it, yeah. Happy marriage. Happy marriage, Chandri and Erwin. Also love. Also love. Hello, Shani. Hello, Erwin. I wish you guys a happy marriage. You guys must enjoy your marriage. I hope it lasts forever. I want nephews soon. Nephews don't like girls. Hi, Shani and Erowayne. It's Hiron here. I just wanted to say congratulations on your big day, and also I wish you nothing but the best on your journey forward. May you have the most beautifulest kids ever. I love you guys to the moon and back. But yeah, I wish you nothing but the best in life, many prosperities, all the wealth in the world, and also a big, big, big family. But yeah, enjoy and have fun. Don't forget to create memories along the way, and take a picture of everything that you guys do. No? Period. Love you guys. Bye. Clock it. Hi, Erwin, Shani, Rutnig hier. Alles van die beste vir julle vorentoe, alles sterkte met julle huwelik. Ek wil maar net vir julle met 'n klein boodskapie achterlos. Onthou net, julle is tot alles in staat deur die Here Jesus wat vir julle die krag gee. En ja, ek is baie gelukkig vir julle albei en alles sterkte vorentoe. Baie, baie liefde vir julle. Peace out. Hi, Shani en Erwin. Ek wil net vir julle geluk wens in julle huwelik en alle beste vir julle huwelik vorentoe. Hallo Wayne en Shani, baie baie geluk met julle nuwe lewenspad. Mag God julle ryklik seën en mag julle soveel sukses behaal. En ek kan nie wag om saam met julle huisbedwange te geniet nie. Ek is baie lief vir julle en ek was so geseënd om hier so te wees. En alles was so mooi, dit het letterlik so mooi uitgewerk. Love julle. Kyk. Hallo, Wayne. Hi, Wayne. Wayne en Shani, kykie. Wat nou weer? Dankie dat julle ons deel gemaak het van julle dag. Ons waardeer dit. Yes, baie ja. Ja, en kykie, eerlik baie mooi my broer man. Here, en ek is trots my broer man. Fok it. Nee, dankie nog. Hi, Sandra en Erwin. Ek wil net vir julle twee sê veel geluk met julle huwelik van ek en Melanie af. Mag julle 'n geseënde huwelik hê en mag alles wat julle vir mekaar beteken net veel meer in julle lewens beteken. Baie dankie. En Shani, baie lief vir julle. Ek en julle ma. As my nou so sê mami. Nee, laat alle voorspoed vir julle. Okay. Lief vir julle. All good. Hi Erwin en Sandra, baie baie dankie vir 'n baie mooi dag en ek wens julle alle geluk op julle nuwe lewensreis en ja, mag julle altyd gelukkig wees, mekaar respekteer en in vrede en liefde lewe. En ons sien uit na die klein vaal kindertjies met die vet wange soos Shani gesê het wat gaan kom. Lief vir julle. Alright, to Sandra and Erwin, I would just want to say good luck, all of the best for your wedding. Today and also yesterday, I was thinking a lot about your father. I'm sure your father would have been very proud in the woman. You're not anymore a girl, you're now a woman. And the woman that you became. And I'm sure, looking down from heaven, he and your grandfather is very proud of who you become. And I also want to say to Erwin, you must remember, Sandra might not have a father today, but she still has four fathers. Her uncles will always be there for her, and whenever she calls, it doesn't seem like it always, but whenever she will call, we will be there. So, good luck for the two of you. Hi, Shani and Erwin. Sumu here. Wish you both all the best in the future. Love each other, have faith, have the trust, and truthful to each other. All the best to you all both. Always keep in touch. Love you all. Bye. Yes, Wayne. Kyk, jy altyd mooi is, man. Vir jou en Shanghai. Het was 'n baie mooi aand. Ek wens julle alles van die beste. Regtig, het my op 'n paar geleenthede baie emosioneel gehad, maar dit alles was net mooi om te sien. Waarvan hy gekom het, van wie af hy gekom het. Wat vir my gestaan het, is die feit dat julle ouers, julle, nie ouers, julle ma's, julle altyd ingestap het. Dit was 'n baie mooi prentjie. En ja, sy weet, sy wat sy van my gelag het, ek gehuil het, nee, sy was ook vol tranen nog voor sy by die altaar gekom het by die Maar ja, ek wens jou alles van die beste en ja, alle sukses. To Erwin and Chandre, so much love, and I hope that God bless and cover and continue to be over your marriage. Continuously make God the center of your marriage, and you will succeed. May the Lord continuously guide you, and may love always be the center. You both look so stunning today, and I hope that you continue to enjoy this day just further. And lots of love from Monique and Alba. 1 2 1 2 testing. Shani, ek en Kelly wil nou daai post gerecreate het. Daar agter in die yard. Hoe was ons? Die ene. Nee, ek het so Wat gaan ons vanaand doen? Happy wedding day. Yay! Love you, doll. Jy het pragtig gelyk. Jy het my amper laat huil, maar amper. Maar ek is baie, baie, baie lief vir jou en vir Erwin, Shame. Julle lyk baie mooi en ek hoop julle geniet vandag. Yay! Hi, Shani. Hi, Erwin. Our new cousin. Finally part of the family. Anyways, I just hope you guys know that you guys need to have babies soon so that I can come over. Yeah, she's more. Gonna babysit I'll because she babysit wants anytime. all the babies. Preferably twins so that like nobody can hog a baby, you know, have as many as you want. And also, we love you guys. We love you. Hope you have Enjoy the best, honeymoon. Yes, have the best honeymoon. And then you must come back pregnant. Yes, please do. Anyways, I just want to say, Chani, thank you for being the sister that I never had, and thank you, Erwin, for being the brothers, one of the brothers that I've always had, you know, the annoying brothers. But thank you. I love you guys. We love you. We love you. Bye. Bye. Eroin en Chandra, ek wil net vir julle alle geluk sê en toewens vir die toekoms. Mag wat God vir julle op julle pad wat voor lê inhou, vir julle net die krag en die wysheid en die sterkte te gee om aanhou en aanhou en aanhou en deur te druk, al gaan dit hoe moeilik, maar ons wens vir julle alle geluk en net mooi sprokies, prentjies en verhale saam, en mag wat God by mekaar gesit, mag geen mens dit van mekaar afskei nie, en ek weet dat die toekoms vir julle twee 'n baie goeie storie gaan hê, dat julle dit saam gaan skryf, en mag God die middelpunt bly, en mag wat voor lê vir julle baie, baie liefde en vreugde bring, en mag julle altyd op God vertrou, en op mense om julle, om vir julle die wysheid en die leiding te gee vir hoe om net deur te druk, al gaan dit hoe moeilik en swaar, maar alles van die beste, julle gaan 'n sukses maak van hierdie huwelik. Baie lief vir julle. Happy wedding day to you. Happy wedding day to you. Happy wedding day. We wish you guys all the best. God bless And thank you for allowing us to share this special day with you guys. God bless you and keep your marriage, and may it grow from strength to strength, and keep him at the center. We love you. Bye. Hi, Hallo die Parsons, uiteindelik. Oh, it's the winners from Brackenfell 2.0. We are so happy to be a part of your guys' special day. We will see you guys more often. I don't know what to say. I told her you get a bit nervous if you pick up the receiver, but all of our love, well done on a great wedding. Like, it was a really nice wedding, a beautiful wedding. Even though Erwin so stout gat was, long may it continue. We love you guys so much. And soon, want to see baby soon, eh? Oh, here is a race now, Papa. Bye, love you guys. Bye. Hi, Erwin and Joande. I've been told by Victor to tell you guys all the best with the baby making. And if you guys need any tips, no, we know how to make a boy. Ons weet nog nie van die meisie af nie, maar julle kan seker maar nou trial en error en kyk ons wat kry julle, no? Baie lief vir julle en baie dankie vir 'n lekker wedding. Hi guys, again. Congrats. Baie, baie geluk julle. Is baie bly om saam julle die dag te gaan vier het. And remember everything that we said, pray every single day and always put each other first. Okay, geniet mekaar. Bye bye. Bye. Hi, eu dit is mooi, julle poot, julle besigheid, kom maar julle in Engels. Hoe so? Ons is lief vir julle, ons geniet die aand saam met julle ook. Alles wat mooi is en so aan is, man, ons het ons al klaar gepraat, so julle weet wat ons vir julle wil hê. We love you. We love you. Ek het die crowd daar binne. Daar op die dansvloer. Nee, ek het die crowd daar binne. Bye. Bye julle, love you. Bye, bye, bye. Hallo Chommies. Bruh. Oh, hallo Chommy. Wayne, wat de Engels is hy neef? This is our audio guest book for our wedding. We love it. Very cute. Very cute, but we love it too, and we just want to wish you a very beautiful nee, ek kan marriage sê, a very beautiful marriage, and may this journey be a fruitful journey for you and prosperous, and may you reap the fruit that you plant in the ground, like I said earlier on. Yes, can you see my Western with English? Yes, Andre, I can speak, but may this journey be fruitful. Yes, it may have challenges, of course it will have challenges, but may you face it with perseverance, with strength from the Lord, and just having each other's back all over the time. And when your back is against the wall, Wayne, the only way, datum is forward, mos. Vorentoe. The only way is forward. And listen here, we are waiting. For Mikey, for Miles. But we're patiently waiting for the rugby team. We're waiting for you to become parents, obviously. Ek worry nie, hy het gesê ek kan lang praat. And we're waiting to share this prosperous, fruitful, blessed journey with you. We love you guys, and may this wedding and this marriage be something of the dreams that you never thought you ever would have. We love you guys. Cheers. Okay, bye, né? Die kos is baie lekker. Ek het twee stukkies geëet van hy lekker lamshank. Waar is ook op Fairfield. Bye. Shani and Erwin, this is a lovely thing you're doing here. I just wish you happiness and a lot of babies. I will definitely come and babysit. Love you guys. Bye. Hi guys. Luister, dit was 'n awesome tyd wat ons saam met julle kon gedeel het. Baie dankie dat ons saam met hierdie dag gewitness het saam met julle, en dit is vir my is dit 'n groot voorreg. Wayne en Sandri, ek van my kant af kan ek my hiermee commit ek myself om vir julle te bid en dat die Here julle sal hou op hierdie pad. Daar gaan ups en downs wees, maar wetend dat daar is mense rondom julle gestel om vir julle te ondersteun en vir julle lief te hê. Wayne en Sandre, ek kan maar net sê alle voorspoed vir julle. Het was 'n pragtige wedding van julle en soos baie gesê, dis 'n dag wat vir julle uitgesit was. Al die beste vir julle vorentoe, hoor. Mooi bly. Erwin, zijn son, stuur ook 'n bankrekening dat ek die ding inbetaal, man. Hy president wat. Ek het die tyd vir die klein koffieetjies hier, man. Bankrekening nie af. En die ander ding is die. Is lekker maar, mens. Gesuip nou, jong. Maar ja, hier is hier, kyk hier is hier, Johnny. Ons het overnaand saam met Beef 'n gay party het. Op ernstige noot, Sean en Wayne, it was great. Oh, it was nice. It was really nice, eh? Yeah? So I'll be seeing you, Neto. Ne? Go ahead, buddy. Sharp. Liewe Shani en Erwin, eerstens dankie vir die mooie dag wat julle vir ons kon gegee het. En ek bid en vra vir die Here dat hy alles wat mooi is op julle pad sal sit en dat alles wat julle wil hê, al julle wense, dat alles mag waar word. Ek het nie baie woorde nie, van ek is soos ek is nie 'n man met baie woorde nie, maar baie geluk guys vir julle in die pad vorentoe en bly die voorbeeld wie julle is vir ons as die mense wie moet achtervolg. Dankie guys en weer eens geluk en voorspoed. Dankie, bye Eddie. Thank you, Shandra. Thank you, everyone, for a beautiful evening. You guys have exceeded our expectations. Wishing you a happy marriage. Hi, Wayne, Sandra. Thank you for the beautiful time. It's a spectacular time, and you deserve the how can I say, the what can I, Ron? Help me. Huh? Nee, man. You Yeah. You deserve the best. You deserve the best. Yeah. In all areas. Yeah. Okay. It's me again. So basically, every wedding, have many babies, and also have fat babies. I like fat babies. White fat babies. Preferably twins, you know, first time twins, because I don't like sharing. So yeah, happy life. Yeah, have. Shani, Wayne boy, you must be happy. Jy moet soet wees. Geen seksie op eerste aand nie. Jy kan miskien eers oor 'n maand weer 'n bietjie liefde maak, né? En ek sal vir julle sê, ek wil net vir julle sê, die kinders, nie vinnig kinders kry nie, toer bietjie in die rondte, né? En ek sê vir julle net love and happiness. Hè? Forever happiness. Hello, Chandra and Erwin. I want to wish you God's richest blessing on your marriage, and I hope and we pray that all of the best for you guys for the future. Thank you. Bye-bye. Speaking to both of you, I'm just waiting for the great-grandchild before I die. That's all I want to find out when, and don't tell me next year. The year is still short. I want it now, as soon as possible. Bye-bye. Erwin en Chandra, soos ek vir julle al gewens het, maar ek wens julle regtig alles wat goed is, en julle weet ek is baie lief vir julle. En soos almal maar nog gesê het, onthou, die ouderdom is hulle bietjie aan die ander kant, so ons wag nou net vir hy. Miskien is dit nou die rugby team, is weet nooit 'n wonderwerk. Bye, love you.